RSA Search.co.za, jou online besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid. Camilla Natasha van RSA Search.co.za is weer hier by ons op die groot ontbyt om met ons te gesels rondom hierdie wonderlike platform. Dames, baie welkom. Dankie Franswa. Camilla, kom ons begin by jou weer eens. Julle het hierdie verskillende platforms wat julle bied aan die publiek, dan nou spesifiek ook rondom akkommodasie. Vertel ons meer daaroor. Okay Francois, RSA Search.co.za het totaal 14,000 oor die 14,000 akkommodasieplekke op ons akkommodasieplatform. Ja. So dit laat ook die publiek toe om dan 'n groter verskeidenheid te hê vir die akkommodasiebesprekings wat hulle wil hê. Nou ek weet julle sê daar is so baie in Potch alreeds en daar's so baie dorpe oor ons land. Sluit dit nou net gastehuise in of is dit hotelle, lodges? Ja, dis hotelle, game lodge, enige een van die akkommodasieplatforms wat jy aan kan dink. Dit sal dit wees. Wow. Natasha, hoe kan besighede gewaarborgde sigbaarheid kry op julle platform? Ons het 'n posisie beskikbaar op ons webwerf. Ek moet sê hy is nog ons baie bekend onder ons adverteerders. Dit is die gewaarborgde sigbaarheidsposisie. Nou, soos jy kan aflei daardeur, is hierdie die posisie wat vir jou besigheid die meeste sigbaarheid sal gee. Die rede daarvoor is dat ek het nou 'n gastehuis, né, en ek's in Potch. Ja. Daar's 74 akkommodasieplekke in Potchefstroom. Wow. So nou is ek die lucky eienaar van 'n GP, né, en dan wys ek nou onder al die akkommodasiekategorieë die heeltyd in my dorp. Ja. So dis daai wat Camilla gewys het, verwys het na, dis lodges, hotelle, ek sal dan onder almal wys, self-catering. Nou daar's net 3 beskikbaar per dorp. So enige besigheid eienaar wat daai posisie sal wil hê, moet nou op www.rsasearch.co.za gaan, hulle dorp kies en dan hulle kategorie kies. Aan die kant sal hulle die posisie sien. As daar 'n buy now is, dan beteken dit hy's nog beskikbaar. Hulle kan op die buy now klik, net die inligting vir ons invul, dit aanstuur en een van ons agente sal dan terugskakel. En dit beteken nou as iemand op daardie webblad gaan, dan is die eerste 3 wat gelys word is dan een van myne dan. Ja, en dan is hy deeltyd beskikbaar waar die ander dan roteer. Wow. En jy bly daar. Fantasties. Ek kan nie glo iemand sal dit nie wil doen nie. Camilla, watter ander voordele hou dit in vir 'n ou? Okay, buiten die sigbaarheid wat elke adverteerder kry, kry die adverteerder ook 'n mini webwerf wat ons dan vir 'n unieke username en password gee, laat hy enige veranderinge daarop kan gaan doen, soveel keer soos wat hy wil, 24 uur 7 dae week. Nou hierdie sigbaarheid en die mini webwerf en nog 'n hele paar ander voordele is dan maar net vir 'n klein maandelikse fooi wat die adverteerder dan betaal. En daai maandelikse fooi styg dan ook nooit vir so lank soos wat die adverteerder by ons adverteer nie. Dis goeie nuus. Ja, ja, so die mense soos wat Natasha gesê het, die mense wat belangstel, gaan na www.rsasearch.co.za. Hulle sit hulle dorp in, kies die kategorie waaronder hulle besigheid sal wees. Daar's 'n buy now knoppie, klik op hom, vul jou inligting in en stuur vir ons daai buy now. Natasha, jy het ook wonderlike geleenthede vir agente by rsasearch.co.za. Wie kan aansoek doen daarvoor? Die enigste vereiste is enige persoon van die publiek kan aansoek doen, maar die vereiste is dat die persoon matriek moes geslaag het, die persoon moet sy eie selfoon hê, hy moet sy eie vervoer hê, hy moet sy eie laptop hê waarop ons kan Java laai en dan moet hy ten minste 'n jaar verkoops- en bemarkingservaring hê. Okay, so hoe werk dit dan nou? Hierdie agente moet uitgaan of ons besighede te werf vir ons site vir rsasearch.co.za. So hoe meer besighede jy werf, hoe groter gaan jou inkomste dan wees en as jy jou targets kan handhof, dan gaan jy 'n goeie herhalende maandelikse inkomste verdien by ons. Ja, dis 'n fantastiese geleentheid ook vir iemand, nê. Nee. Waar kan mense meer uitvind? Hulle kan nou na www.rsasearch.co.za toe gaan, op kontak as klik, vir ons 'n e-pos stuur en ons sal dan terugkom na hulle toe. Daar het jy dit, as jy die detail dalk gemis het, gaan gerus na rsasearch.co.za en jy sal al die inligting daar kry. rsasearch.co.za, jou online besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid.